Ek is Jackie van MCM af en ek is Gerard Starbach. Ek is 'n strooikontrakteur. Ek strooi met 'n Iveco trok met 'n 10 ton radium bak op en dan natuurlik sleep ek my eie laaigraaf saam wat ek hier by MCM gekoop het. En ons werk baie in die Wes-Kaap, veral Februarie, Maart en April maande is ons maar doenig in die Wes-Kaap daar op die koringlande. En dan van einde April af van skuif ons weer terug Hoëveldse kant toe. Dan strooi ek daar in van Standerton af, daai area, Piet Retief, Commondale, Ermelo, ons kom om tot hier so by Morgenson. In die verlede het ek my vorige besigheid, het ons begin in 2014, toe het ek een masjien gekoop in 'n vennootskap en ons het daai besigheid gebou. In 2020 toe het ek 3 masjiene en is die eerste ou in Suid-Afrika wat 6x6 met 'n 20 ton bak op gehad het en ons het gegroei na 32.000 hektaar 'n jaar. Plakkies, yes. Ja. So ek weet hoekom ek strooi en ek weet wat is die belangrikheid vir daai boer om iemand te hê wat akkuraat strooi en wat reg strooi, want kalsium kan jou grond seermaak of hy kan jou grond goed doen. Maar as jy dink jy gaan net 'n strooier koop omdat jy wil strooi, moenie, want jy gaan iewers te langs die pad gaan jy 'n pak slaag kry. Stem. So wat is die voordele vir 'n boer om oom se dienste te gebruik? En as oom moet vinnig opsom vir ons. Baie in 'n neutedop, jy weet, kan ek jou nou al sê ten opsigte van 'n sleepstrooier versus wat ek het, strooi ek 1,5 keer meer op 'n dag as wat 'n sleepstrooier strooi. My dieselverbruik, en dis die groot ding, jy weet, my dieselverbruik, en ons het dit gaan toets, is rondom 1,6 liter op 'n hektaar wat ek brand, waar as jy dieselfde strooier met 'n trekker sleep, dan kyk jy na omtrent so 3,6 liter op 'n trekker. Ek vat al die risiko van die boer af weg. Hy kan gerus wees, ons doen die werk soos ons moet die werk doen, jy weet. Dankie weer eens oom, en alle sterkte wat vir die oom se pad vorentoe en vir oom se diens wat oom gee aan ons Suid-Afrikaanse boere. Ons gaan beslis oom se besonderhede hierso deel op die video en enige boere wat oom kan kontak dan is wel gerus om so te maak. Dankie. Alles welkom om my te skakel. Fantasties. Baie dankie.